Goeiemôre en welkom by ons oggendoordenkings. Ek gaan vir ons saam lees 1 Johannes 2 vanaf vers 22 af. Hy sê: Wie is die leienaar anders as hy wat nie wil erken dat Jesus werklik die Christus is nie? Hy is die anti-kris, hy wat nie die Vader en die Seun wil erken nie. Wie nie die Seun erken nie, verwerp ook die Vader. Wie die Seun erken, erken ook die Vader. Gister het ons gekyk na die woordjie anti-kris. Dis enige iets wat in die plek van Christus probeer in ons lewe kom. En nou verduidelik hy vir ons dat die leienaar is die een wat nie wil erken dat slegs Jesus die weg na die Vader toe is nie. En die Vader en die Seun is een en jy kan nie die een kies en nie die ander een kies nie. Vir baie mense is dit 'n struikeling, maar vir jou en my wat weet wat Jesus gedoen het en die Vader se liefde ken, is hierdie versie 'n bemoediging. As ek Jesus kies, kies ek ook die Vader. En as ek die Vader kies, kies ek ook die Seun. En as ek die Seun en die Vader in my lewe het, dan het ek die lewe. En daarom is dit 'n uitnodiging vir jou vandag. Maak seker dat jy die Seun en die Vader en die Heilige Gees in jou lewe welkom heet. Kom ons bid dit nou saam. Hemelse Vader, dankie. Dankie vir die drie eenheid, Vader, Seun en Heilige Gees. En Here, ons wil U in die hele Godheid ken. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan en sien jou weer môre.